se belofte aan Noag. 150 dae lank het die water die aarde oorstroom. Maar God het gedink aan Noag en aan al die diere by hom in die ark. God het 'n wind oor die aarde laat waai en die water het teruggetrek. Die ark het op 'n berg tot rus gekom. 40 dae later het Noag die venster oopgemaak. Hy het 'n kraai losgelaat, maar die het net heen en weer gevlieg. Toe laat Noag 'n duif los, maar oral op die aarde was daar nog water en die duif kon nie 'n rusplekkie kry nie. Toe vlieg hy weer terug na Noag en die ark. Noag het nog 7 dae gewag. Toe het hy weer die duif losgelaat en die duif het teruggekom met 'n vars olyfblaar in sy bekkie. Na nog 7 dae het Noag weer die duif losgelaat, maar die keer het die duif nie teruggekom nie. Noag en sy gesin het uit die ark uitgegaan en ook al die diere en voëls. Toe sê God vir Noag en sy seuns: Daar sal nooit weer vloedwaters kom wat alle lewende wesens uitroei nie. My reënboog het ek in die wolke geplaas en dit sal die teken wees van my belofte aan almal wat op hierdie aarde lewe. Wanneer ek wolke oor die aarde laat saampak en my reënboog verskyn in hulle, sal ek dink aan my verbond. Goed maatjies, nou gaan Tannie Willa vir julle 3 vragies vra. Vragie nommer 1: Hoeveel dae het die water die aarde oorstroom? Vragie nommer 1 se antwoord: 150 dae. Vragie nommer 2: Waar het die ark tot rus gekom? Vragie nommer 2 se antwoord: op 'n berg. Vragie nommer 3: Wat het die duif in sy bekkie gehad toe hy teruggekom het na die ark toe? Vragie nommer 3 se antwoord: 'n vars olyfblaar. Maak toe jou oogies, laat ons lekker kan saambid. Here Jesus, baie dankie vir die dag wat U in my lewe toegevoeg het. Dankie dat U ons beskerm. Dankie vir die reënboog wat U vir ons gestuur het as 'n belofte dat U nooit weer die mense sal uitwis met water nie. Dankie vir die mamma en pappa wat U in my lewe gesit het en dankie vir Boetie en Sissie en ook vir al die maatjies by die skool. Amen. Goed maatjies, dit is al van my kant af vir vandag. As jy van vandag se video gehou het, onthou om te like, te subscribe en die video te deel met jou maatjies. Sien julle volgende week. Bye!